Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 1, die felste oorlog van alle oorloë. Die geheeteks is in Openbaring 12 vers 7 en 8. En daar het oorlog in die hemel gekom. Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak. En die draak en sy engele het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vinde nie. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir nog 'n dag, dankie vir nog 'n les wat ons kan doen saam met u. Dankie Here dat u ons seën met insig en wysheid. Ek vra dat u ons harte so sal maak dat ons kan verstaan wat u vir ons wil sê. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat u ingeskakel het. Ons is by Woensdag die 3de April. Liefde vind 'n weg. Adam en Eva het gesondig en God het vir hulle gesê dat hulle hul tuiste in die tuin moet verlaat. Van nou af aan sal moeite en lyding hulle deel wees. Sal hulle moet ly en uiteindelik sterf sonder hoop? Is die dood die einde van alles? Dit was op hierdie punt dat God vir hulle die belofte gegee het wat opgeteken is in Genesis 3 vers 15. Met 'n direkte blik na Satan, die slang, het hy gesê, Ek sal vyandskap tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad sit. Hy sal jou kop vermorsel en jy sal sy haksteen teenstaan. Hulle het dalk nie heeltemal op daardie oomblik verstaan wat hierdie beteken het nie. Maar hulle het geweet dat hulle weer kon hoop. Op een of ander manier, deur die saad van die vrou, sou hulle verlossing kom. Die saad van die vrou, natuurlik, is Jesus Christus, volgens Galasiërs 3 vers 16. Aan die kruis het Satan sy haksteen vermorsel. Maar Jesus se oorwinning is ons waarborg dat een dag die slang se kop verbrysel sal word. Die deur van lyding en dood wat Adam en Eva oopgemaak het, sal eendag toegemaak word. Hebreërs 2 vers 9 lees, Maar ons sien hom, naamlik Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is, vanweë die lyde van die dood met heerlikheid en eer gekroon, sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. Galasiërs 3 vers 13 lees, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. 2 Korintiërs 5 vers 21 lees, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Wanneer jy ooit wonder of God werklik lief is vir jou, kyk na die kruis, kyk na die kroon van dorings, kyk na die spykers in sy hande en voete. Met elke druppel bloed wat Jesus op Golgotha vergiet het, sê God vir jou, ek is lief vir jou. Ek wil nie in die hemel wees sonder jou nie. Ja, jy het gesondig. Jy het jouself aan die vyand verkoop. Ja, in en van jouself is jy onwaardig vir ewige lewe. Maar ek het die losprys betaal om jou terug te kry. Wanneer jy na die kruis kyk, hoef jy nooit weer te wonder of jy geliefd is nie. Die Bybel praat van Jesus wat na hierdie wêreld gekom het en hartseer, teleurstelling en pyn ervaar het, saam met alle menslikheid. Dit openbaar 'n Christus wat dieselfde versoekings ervaar het as wat ons ervaar. 'N Christus wat oorwin het oor die owerhede en magte van die hel, beide in sy lewe en deur sy dood aan die kruis, alles vir elkeen van ons, persoonlik. Dink daaroor, Jesus, die een wat die kosmos geskep het, soos ons kan sien in Johannes 1 vers 3, het afgehaal van die hemel en nie net na hierdie gevalle wêreld gekom nie, maar het daarin gelei op maniere wat geen van ons ooit sal nie. En hy het dit gedoen omdat hy ons lief het, elkeen van ons. Wat 'n kragtige rede om te hoop. Kom ons bid saam. Ons dierbare Vader, dankie dat u gedoen het wat u gedoen het. Dankie dat u aarde toe gekom het en
'n lewe van lyding gelei het, sodat ons kan wees waar U is eendag. Dankie Here dat U ons gered het en ons verlos het. Liewe Here, dankie dat ons kan vertrou op U met alles wat ons doen. Dankie dat U die krag gee vir ons om sonde te oorkom. Dankie Here vir elkeen wat hier luister vandag. Ek vra dat U ons elkeen sal seën en dat U ons elkeen sal krag gee om nader aan U te beweeg. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.